Goeiemôre, goeiedag en baie welkom by ons Paassondag boodskap. Ons herdenk en vier vandag ons Here Jesus se opstanding, sy oorwinning oor die dood, die graf en die hel. Jesus se opstanding verseker ons van die Vader se beloftes van verzoening en die inwonende Heilige Gees. En voor ons verder gaan, as die Engelse onderskrifte jou pla hier op die video, kan jy dit maklik afskakel. As jy kyk hier regs onder kan die video is daar so 'n ry wit ikoontjies, knoppies. Heel links van hulle is daar so wit vierkantige knoppie en op die knoppie staan daar CC. Jy sal sien onderkant is daar so 'n rooi streepie. Klik dit op die CC en dan skakel die Engelse onderskrifte af. Ons lees die verhaal van Jesus se opstanding vanoggend uit die Evangelie volgens Johannes, Johannes hoofstuk 20. Jesus se disippels en sy volgelinge. Ons lees in die Bybel dat op hierdie stadium was daar so 120 van hulle saam, afgesien van die 12 disippels, het 'n brutale week agter hulle gehad. Dit was absolute uiterstes, van een uiterste na ander. Van die uiterste van Jesus se triomfantelike intog in Jerusalem, vergesel van 'n skaar wat skreeu, Hosanna, Hosanna, in die hoogste hemele, geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Tot die skok en die trauma van Jesus se verraad, sy oorlewering aan die Joodse raad en sy kruisiging. En dan vind ons hierdie volgelinge van Jesus na sy kruisdood, almal saam in afsondering. Hulle is besig om weg te kruip. Hulle is bang dat hulle ook gevang en doodgemaak kan word. En dan skielik op opstanding Sondag die triomf van die opstanding, die oorwinning oor die dood. Kom ons lees die verhaal, soos ons dit vind in Johannes 20, ons begin by vers 1, Johannes 20 vers 1 tot 18. En op die eerste dag van die week kom Maria Magdalena vroeg, terwyl dit nog donker was by die graf en sien dat die steen van die graf weggeneem was. Sy hardloop toe en kom by Simon Petrus en by die ander disipel vir wie Jesus liefgehad het, dis Johannes, en sy sê vir hulle, hulle het die Here uit die graf weggeneem, en ons weet nie waar hulle hom neergelê het nie. Toe gaan Petrus en die ander disipel, Johannes, uit en kom by die graf. En die twee het saam gehardloop, en die ander disipel, Johannes, het vooruit gehardloop, vinniger as Petrus, en eerste by die graf gekom. En terwyl hy neerbuk, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. Toe kom Simon Petrus agter hom aan en gaan in die graf en sien die doeke lê. Die doeke waarin Jesus toegedraai was. En die doek wat op sy hoof was, sien hy nie by die ander doeke lê nie, maar opgerol op een plek afsonderlik. Daarop het ook die ander disipel wat eerste by die graf gekom het, Johannes ingegaan en hy het gesien en geglo. Want hulle het nog nie die skrif verstaan dat hy uit die dode moes opstaan nie. En die disippels het weer huis toe gegaan. Maar Maria Magdalena het buitekant by die graf gestaan en ween en huil. En terwyl sy ween, buk sy na die graf toe. En sien twee engele daar sit met wit klere aan, een by die hoof en een by die voete waar die liggaam van Jesus gelê het. En hulle sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggeneem het en ek weet nie waar hulle hom neergelê het nie. Toe sy dit gesê het, draai sy haar om agtertoe en sy sien vir Jesus daar staan. Maar sy het nie geweet dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Wie soek jy? Sy het gedink dat dit die tuinier was en antwoord hom, meneer, as u hom weggedra het, sê vir my waar u hom neergelê het en ek sal hom wegneem. Jesus sê vir haar, Maria. Sy draai haar om en sê vir hom, Rabboni, dit beteken meester. Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my vader nie, maar gaan na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my vader en julle vader en na my God en julle God. Maria Magdalena het aan die disippels gaan vertel dat sy die Here gesien het en dat hy dit vir haar gesê het. Tot sover. Johannes 20, hierdie hoofstuk wat ons gelees het, eerste 18 verse, begin met die woorde en op die eerste dag van die week.
Excuus. Lucas se verhaal van die opstanding vertel vir ons dat vroegoggend het hulle by die graf opgedaag met spisserye. Die hulle was die vroue wat Jesus gevolg het tydens sy aardse bediening. Ons lees dat hulle het dopgehou waar Jesus in die grafkamer neergelê is, want hulle moes weet waar sy liggaam was, sodat hulle later kon gaan om hom te salf met spesiale spisserye. In Lukas en Markus se verhaal van die opstanding lees ons dat daar vier vroue was. Daar was Maria Magdalena, Salome, Johanna en dan Maria, die moeder van Jakobus. Maar toe hulle by die graf kom, die grafkamer, die holte, die grot as het ware waar Jesus se liggaam was, vind hulle die steen is weggerol en Jesus se liggaam was nie daar nie. En van die vier vroue gaan allemaal toe terug, behalwe Maria Magdalena. Sy hart op my disciples toe, waar hulle weggekryp het, en sy vertel vir hulle, wat gebeur het, hulle hartloop saam terug, allemaal hartloop, kom by die graf aan, Johannes kyk in, toe kom Simon Petrus en hy gaan in, en al wat daar in die grafkamer is, is die doeke, wat Jesus mee toegedraai was, die een kopdoek, een kant, en na die ander doeke, aan die ander kant. Toe gaan die disciples weer terug, maar Maria Magdalena bly achter. Sy bly achter en sy staan en huil. Sy kyk weer in die graf in, en daar is twee engele. Hy vra vir haar, waarom huil jy? Sy sê, omdat Jesus sy lichaam weggeneem is, en sy nie weet waar het is nie. Sy draai om, sy sien vir Jesus staan, sy herken hom nie. Sy weet nie hoekom nie, miskien omdat sy so getraumatiseerd was, Jesus was miskien anders aangetrek, sy dink is die tenier, en Jesus vraag vir haar dieselfde vraag, hoekom huil jy? Sy sê vir hom, meneer, as jy hom weggedra het, sê vir my waar jy hom neergelet, en ek sal hom wegneem, antwoord sy. Hoekom wil sy weet waar Jesus se lichaam was? Terwille van die spisserye, dis hoekom hulle gekom het, al die vrouwe, ja. Vir haar en die ander vrouwe was dit hulle laaste liefdesdaad aan Jesus, alhoewel hy oorlede was. Sy lichaam was nog daar, hulle kon iets daaraan doen. Maar, miskien meer nog, wie weet, miskien het sy gehoop, dat Jesus weer sou opstaan uit die dood, want sy onthou vir Lazarus. Lazarus het opgestaan uit die dood, Jesus het hom opgewek. Kon God die Vader nie vir Jesus uit die dood opwek nie. Die dieptes van Maria Magdalena en die disciples en sy volgelinge, sy skok, trauma, hulle verwoeste drome, kom die triomf van die opstanding tot die lewe. Van die een uiterste na die ander uiterste. Soos Jesus opgewek is uit die dood, so het hierdie volgelinge van hom, is hulle ook, as het ware, opgewek uit die dood. Die dood van hooploosheid, waarin hulle verkeer het. Na Jesus' opstanding in die dood, sou hulle verwagting en geloof nooit weer kwyn, nooit weer doodgaan nie. Nooit weer sou Jesus en sy volgelinge twyfel aan enigiets wat hy gesê. Die lewe wat daarmee teruggegee is aan hulle, en daardie hoop, hulle herinnering aan hom, sy opdrag aan hulle, sou vir altyd lewe, terwyl hy op die aarde was. Ons sien dit so duidelik vir die gebeure wat gevolg het na Pinksterdag, na die uitstorting van die Heilige Gees. Selfs die Jesus se hemelvaart 40 dae later, kon hulle geloof en hulle oortuiging in hom kwes nie. Na Jesus se lewens hemelsvaart het die blydskap teruggekom. Hulle is terug na Jerusalem en blydskap het hulle aangegaan, gewag soos Jesus gesê het in Jerusalem. En toe op Pinksterdag het hulle tot dan toe vir Jesus aanbid in die tempel, so lees ons. Maria Magdalena en die disciples het ook ervaar in opstanding uit die dode. Ons kan ons nie voorstel, broer en sister, in wat er toestand hulle moes gewees het. Hulle gaan in Jerusalem toe, Jesus waarskie vir sy disciples en sê, ek gaan om dood te gaan, te sterf, en na 3 dae sal ek opstaan. Hulle verstaan dit nie. Dit sink nie by hulle in nie.
Ons lees in die Bijbel voor dat het hulle met mekaar geredeneer, onder mekaar die disciples, wie gaan die belangrijkste wees? En het verwag een heerlijke, besondere politieke toekomst, ministers en Jesus' kabinet in Jerusalem, waar hy so regeer oor die hele wereld. Hulle verwachtingen, hulle drome moest sterf en nieuwes moest geboren worden. In Handelinge 1 lees ons dan finaal verwoes die Heere die een oorblijvende droom wat hulle vir hom vra, gaan hy as heerser nou oor die koninkryk van Israel heers? En dan sê Jesus, julle sal my getuies wees tot in die uiterste van die aarde. Sy opstanding het nieuwe leven gebring vir sy volgelinge, nieuwe toekomst. Hulle sal nooit weer teruggaan naar die oude dae nie. Vandaar die dag af, Pinksterdag af, sou hulle wees vissers van mense. Die dood van Goeie Vrydag gevolg deur die lewe, die triomf, die wonder van Opstanding Sondag. Die Here lewe, het is waar. Wat hy vir die disippels vertel het, is waar. Hy het opgestaan uit die dode. Nou onthou hulle alles wat hy gesê het. Wat hy kon insik nie, wat hulle nie wil hoor nie, waarvoor hulle nie plek was in hulle lewe nie. Hulle het gestry en beklei met hulle drome. Hulle het geen geduld daarvoor gehad. En sy opstanding het hulle gemodeliseer. Was die finale deurbraak. Reggemaak, gereed, saam met Jesus, sy 3,5 jaar leer en voorbereiding van hulle vir Pinksterdag en die stichting, die geboorte van die kerk van Jesus Christus. 40 dae na sy opstanding. So die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Een nieuwe identiteit. Die oude identiteit het doodgegaan en een nieuwe identiteit is geboren. Van hoop, oortuiging, energie, uitzien. Hulle was recht geweest voor die volgende hoofstuk, die geboorte van die kerk van Jesus Christus. Die nieuwe identiteit is volkomen gevestigd na die uitstorting toe hulle gevul is met die Heilige Geest waarvan ons lees in eerste paar hoofstukke, Handelinge 2. En so het ons ook, my broer, sister, as die eerste kinders, het ons ook een nieuwe identiteit gekry in die wedergeboorte en die Heilige Geest inwonende werkelijkheid in ons lewens. So is die opstanding Sondag ook van ons vreugdevol. Ons hartloop ook en ons gemoed hartloop ons. Soos Maria Magdalena, Petrus en Johannes hartloop ons. Maar ons hartloop nie na een leeg graf toe. Ons hartloop na die opgestaande Here toe. Ons hartloop na een verlore, stervende wereld toe. As gestuurdes van Jesus, hartloop ons om die hoop van een nieuwe lewe met andere te deel en in die wet te dra. Die lewe van liefde, vreugde, geduld, vrede, vriendelijkheid, goedheid, sagmoedigheid, selfbeheer, daar die lewe na andere toe uit te dra en te demonstreer. Opstanding Sondag is om te herdenk en te vier. Jesus is opgestaan om te verseker dat die Vader se beloftes van verzoening, vergifnis van sonde, die inwonende Heilige Gees, dat daar die beloftes waar sal word en waar is. Verlossing is verseker deur Jesus se opstanding uit die dood. Verlossing van die dood, die hel en die graf. Verlossing elke dag hier op aarde van die dood en van die hel wat ons sondes kan en veroorsaak in ons lewe. En het eindelijk verlossing van die lewe op aarde waar ons ewige lewe sal binnestap. Amen. Kom ons bid. Hemelse Vader, al staan ons elke jaar stil by opstanding Sondag, is dit elke jaar vir ons nuut en wonderlik en vars. En kan ons vandag ook vir die dankie sê en vir herdenk die nieuwe identiteit wat die opstanding veroorsaak het. Op soveel vlakke en soveel vorme van die werkelijkheid. Die disciples volgelinge wat in een toestand was van trauma, geskoktheid, vrees bevangen weggekry. Hulle hele toekomst, verwoes, alles wat hulle uitgesien het,
daarmee heen, en in een oogwink, Jesus het opgestaan. Hy het verskyn aan hulle. Hulle het een nieuwe opdracht, een nieuwe toekomst, een nieuwe hoofstuk. Die stichting, die geboorte van die kerk van Jesus Christus. En so het ons ook die vorig, die woorde geboorte en die inwoning van die Gees, om elke jaar, elke dag te vier te herdenk, die wonder van die opstanding van Jesus Christus, wat die nieuwe lewe vir ons elke dag moontlik maak. Altyd moontlik maak. Baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het, wat so baie nooit kon hê, voor die graf en die opstanding, wat ons kan ervaar, wat ons kan deel, wat ons in ons lewe die realiteit vir ander kan tentoonstel, dat Jesus lewe het opgestaan en hy regeer in die lewe in en deur ons lewe. Ons sê vir dankie in Jesus' naam. Amen. Dus het ons gesels met julle wel weer volgende Sondag. Hoop en vertrou dit gaan goed met julle. Dinge het so 'n bietjie verander sê ons laas gesels het by julle gekom het. Nou is die inperkings tydperk tot die einde van die maand, nog so 18 dae as ek reg is. En op die stadium begin ek wonder of die van julle voel hierdie inperkings tyd nog miskien soos 'n vakansie. Wat vir julle sterkte, vir wat ook al is wat vir julle die tyd moeilik maak. Hou asseblief ons Facebookblad dop. Ons plaas voortdurend berigte en inligting wat van belang is vir julle. Ons het bijvoorbeeld gister het ek 'n berig geplaas oor die kwestie van ons toeteldiere. Kan toeteldiere aangesteek word met die virus en kan toeteldiere vir julle, vir mense aansteek met die virus. Hoe besef die gedagte dat die regeringsregulasies bepaal dat predikante is essensiële werkers. Ons het die reg om uit te kom na ons gemeentelede as hulle ons benodig. Ons het het permit daartoe, dus opgestel is geteken, ek kan dit in die kaart klim en ry, as u vir my op een of ander manier sy nodig het, moet nie hy om te vra. Laat weet as ek kan help. So alles van die beste vir julle, hier onder rechts van die video, as jy nie omgeen nie, kan jy like en subscribe, en jy is welkom om een comment te los. Ek sien uit daarna om hierdie dienste te verbeter, so enige voorstelle word vir jou. Alles van die beste vir jou, ons gesels weer. Die Here seën jou. Tot ziens.